Hey, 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 môre julle. Altyd beter na 'n slukkie. Gister by ons mannegroep sê Mike, Matteus, hy quoteer Matteus 12 vers 30 wat sê hy wat nie vir my is nie, is teen my. En hy wat nie saam met my bou nie, verstrooi. En dis nie 'n direkte quotering nie, dis maar my woorde, maar dis wat daar staan. En ja, dit het my gister 'n bietjie geroer en my laat wonder, waarmee is ek besig? Is ek besig om te bou, want as ek nie bou nie, verstrooi ek. Daar is nie plek in die middel nie. Ek kan nie draadsitters wees nie. Uit sy mond uit nou gister maar. Maar dis absolute waarheid. Absolute waarheid. Ons het 'n keuse wat ons moet maak. En die keuse is: bou ons of verstrooi ons? Daar is nie plek in die middel nie. So hoe lyk ons vrug? Hoe lyk my en jou vrug? Julle moet 'n fantastiese Saterdag hê en ja, mag dit iewers iemand roer vandag om te besluit. Bou ek, verstrooi ek? Mooi dag, né?